precies as het komt bij irrigation nie. Ek denk ek en Stefan en Bram het seker die meeste ondervinding op hierdie stadium. So, ek het vir Stefan nie so wat kan vraag beantwoord as die wat vraag het. Dan het ek ook vir Bram hier in die groep, so as hy wil vraag wil beantwoord. En dan aan ander Stefan, welkom Stefan, kan jy my hoor daar aan die kant? Jy is nou Stefan Lou. Kan jy daar iets vir my indikasie gee daar dat jy my kan hoor? Okay, ons neem aan, hy hoor ons. Okay, so hier is die eerste keer wat ons hierdie goed aanbied, ons gaan nog baie vir hulle aanbied, dit is definitief nie die eerste ene nie. So ons begin een hele reeks van hierdie webinars wat ons gaan doen. Hierin verskoon as ek so'n bietjie na rechts kyk, want my screen na rechts is maar wel op ek focus. So ons gaan hoofsaaklik die twee hooffunksies eers. Die eerste ene is constant pressure, deur dit gebruik te maak van die PID funksie in die draai. En die tweede ene is waar ons water hammering verminder deur gebruik te maak van die soft fill funksie. Die rest van die funksie, soos jy daar kan sien, is ook nog, soos wat ons nou maar sê, advanced features in die drive, wat ons dier die loop van die volgende week of twee gaan hanteer en bespreek en in detail hanteer. So wat ek wil lees, ons moet definitief informeel hou en die rede daarvoor is, want dit is redelike variable type van onderwerpe hierdie. Dit is goed wat van site tot site varieer. Dit is die vir een dieselfde nie, en partij ons mag sekere ervarings met sekere van die funksies gehad het en ander ervarings. So as jy enige stadium dier hierdie presentation een vraag wil vraag, asjeblief stop my, gooi net daar een hands up of sit jou mic aan en vraag jou vraag en dan hanteer ons soos wat hy gaan. Ok, so die twee funksies wat ek genoem het is constant pressure, wat ons PID van gaan gebruik maak, om constante druk te beheer, en dan gaan ons bespreek, wat is die voordeel vir die kliënt om hierdie type van funksies te gebruik, met ander woord, ek praat van die PID funksie. Dan gaan ons so vinnig so 'n bietjie kyk na wat er verskillende parameters is daar om te stel in die H100 om hierdie funksie te kan doen, en dan tweedens gaan ons die water hammering prevention, wat baie belangrike funksie is as het kom by besproeiing gedeelte, daar gaan ons dit deurwerk, want dit is ook daar om hammering te voorkom op baie lang lyne, en selfs op korter lyne, dit hang alles af van die dynamics van die systeem waar is. Gaan ons ook die voordele daarvan vir die verskillende kliënte bespreek, en dan gaan ons ook na die verskillende parameters kyk, wat dit aan betref. Ok, so baie van julle het nou al hierdie gesien, ek weet nie, hoe baie van julle in pompstasies werk nie, ek weet Bram werk vreeslik baie in hierdie type van omgeving. So ons gaan gauw 'n bietjie kyk, hoe lyk 'n gewone constant pressure system in 'n pompstasie. So die eerste belangrike ding is die inlet kant, wat vanaf die dam kom. Hy kan of onder die pomp wees, of hy kan aan die bokant van die pomp wees. So of hy kan a positive pressure daar apply, of al kan a negative pressure sit. Dit hang maar van pomp af tot pomp af, obviously dit verander die dynamics van die systeem verskrikkelijk baie, maar kom ons neem aan, daar is a positive display, a positive pressure op jou pompse intake ten alle tye. Die tweede ding in die line in, dat baie van die ouwens sit non-return valve, of hulle noem het op betek hier check valve, wat net toelaat dat dit in die ene richting invloei, dat daar nie water in die andere richting in beweeg neem. Dit is nie een vereiste in baie van die stelsels nie, maar van die ouwens sien ek sit het aan die kant. Ek dink dit kom in wanneer daar multimotors is, wanneer daar multiple pompe is wat vanuit die selle manifold uittrek, dan sal daar een one-way valve geïmplementeer wees. Die derde belangrike dingetjie wat daar is, is daar is een shuttle valve. Dit is vir as jy repairs op die pomp het, dan shuttle onder daar en dan kan jy jou pomp uithaal en repair. Dan jou pomp self, dit is maar waarvan ons vanavond te doen, het is een centrifugal pompe, maar baie van wat ons vanavond gaan bespreek het ook te doen met submersible pompe. Die selwe concepte geld,
al groot verskil is, die submersibles het 'n korter pompkurwe wat dan nou 'n bietjie verandering bied daarso. Na jou pomp, jou eerste ding wat jy na jou pomp kry, is weer eens 'n check valve, 'n non-return, wat dan nou toelaat dat daar altyd positiewe druk op jou besproeiingslyn is waarna hy uitgaan. Na dit kry jy weer 'n shuttle valve. Baie van die stelsels het nie 'n shuttle valve, manual shuttle valve daar nie. Baie van hulle gaan sommer net vanuit die non-return uit reg uit na die besproeiingsblokke toe. Na dit kry ons net 'n gewone meganiese gauge, net om vir jou die drukking op die lyn aan te dui as jy binne die pompstasie staan. En dan direk na dit kry jy dan nou 'n gewone pressure transducer wat dan ook ons feedback is. Dit is maar 'n gewone elektroniese stukkie toerusting wat vir ons die druk in die lyn lees en dan vir ons dit terugvoer na ons beheerstelsel toe. Okay, so soos julle kan sien is daar's 'n redelike klomp komponente en dan is daar ook nog van die komponente wat downstream sit wat ons nie noodwendig, soos julle sal sien daar downstream kan nog komponente sit wat ons nie noodwendig in het op hierdie stadium nie en dit is 'n filterstasie. Dit sit baie keer aan die buitekant van die gebou of dit kan binne in die gebou ook sit. En dan is daar van die ouens wat obviously 'n flow meter ook in die stelsel het. So dit is ook goed wat ons nie aangedui het nie, maar dit kan ook in hierdie stelsel wees. OK, dan sê julle sien daar sit 'n variable speed drive in die ding. Hierdie hele stelsel kan met 'n direct online werk of met 'n ster delta werk. Obviously, dan kry ons nie hierdie konstante drukbeheer wat ons nou wil graag hê nie. Die rede hoekom ons praat van konstante drukbeheer is as hierdie motor en pomp na een blok te besproei en hy's reg ontwerp om die regte druk te gee vir daai spesifieke blok, dan werk dit 100% op die regte druk en almal is gelukkig. Maar as ons verskillende blokke hard met verskillende groottes, verskillende hoeveelhede besproeiing, verskillende vloeie, verskillende drukkings, dan begin raak dit 'n faktor, dan moet 'n mens 'n variable speed drive insit om die spoed van die motor te kan beheer om daai verskillende drukkings in die stelsel te kan bekom. OK, nou baie van die mense vra vir 'n ou baie keer wat is PID? PID is in layman terms eintlik 'n baie eenvoudige konsep, maar dit kan net so verskriklik ingewikkeld wees ook aan die ander kant. Vir nou gaan ons nie in die teoretiese kant van PID nie. Al wat ek wil hê is jy moet net weet wat PID is en PID is eintlik basies maar net 'n abbreviation wat staan vir proportional, integral and derivative control. Nou as jy iets op 'n konstante druk of temperatuur soos in hierdie geval, het ons nou temperatuur op die y-as en nou tyd op die x-as. As jy iets op konstante druk moet beheer, dan sal jy sien as jy jou proses aanskakel, dan gee daar 'n klomp energie in die stelsel want jy wil hê hierdie proses moet so vinnig as moontlik op jou stelpunt of jou setpoint kom en daar staan. Sodra hy by setpoint kom en jy skakel jou controller af, dan gaan hy eers 'n bietjie overshoot en oor hierdie setpoint beweeg en hy gaan weer dan van self terug beweeg. Sodra hy op setpoint kom met sy afwaartse kurwe, dan skakel jy weer jou stelsel aan, maar as jy weer te laat, dan gaan hy eers weer onder toe gaan. En dit is wat ons noem overshoot en undershoot. Dit ewentueel stabiliseer terug na die setpoint toe as jou proportional integral en derivative controller 100% werk. Okay, so die meeste van jou stelsels bestaan uit die volgende komponente uit. En dit is 'n control loop soos wat ons dit noem. Dan het daar 'n pulse, hy het 'n command, hy het 'n output en hy het 'n feedback signal. Soos jy kan sien, hy het 'n command wat nou basically vir jou power regulator, dit kan 'n motor wees, dit kan enige iets wees wat power conversioning doen vir jou van of electrical energy na een of ander heat energy of waterdruk energie, motion of wat ook al. Daai conversion ding gee dan vir jou 'n output en hy heat dan nou in hierdie geval hierdie dingetjie op en jy het 'n feedback temperature sensor wat dit terugsit by die feedback teruggee en dit is dan as ek hom 'n bietjie verder stel het jy 'n set point wat jy kan stel. Hy skakel hom aan, hy begin warmer raak, hy gee feedback terug en hy kom op sy set point. Dis in layman terms wat 'n PID controller doen. OK, nou in ons geval wat ons nou hier wil doen is ons wil nou fokus op 'n PID controller in waterbeheer. Ons wil basically waterbeheer. Dit is die belangrike gedeelte vir ons hier. Nou in ons geval het ons
'n set point, wat ons dan ook noem die SV value, of jou set value. Dan het ons, ons noem, kan dan ook die command noem wat ons vir hom gee, maar dit is eintlik maar basis jou PID reference, dit is maar die algemene termen wat die meeste mense gebruik, dit is jou reference point of jou set point vir jou PID reference. Dit is die een belangrike term, dit kan jy nou stel op jou keypad, jy kan hom stel van 'n externe set point, van 'n HMI, van 'n PLC, wat ewer ook jy in stelsel so kan vir jou die set point gee. Dan het ons 'n feedback loop, wat dan nou van jou PID, wat ons noem die PID input is, en dit kan ook bekend staan as jou process variable, jou PV value. Dit kom van jou transducer af. Die derde parameter wat ons het is ons speed control, in hierdie geval waar ons die motor se spoed wil beheer, en dit noem jy jou manipulated value. Inherent, dit is nie die ding wat reguit na die motor toe gaan nie, maar dis die wat die dis die output van jou PID controller wat dan inherent jou drive output wat die power stages force en dan beheer hy die motor se spoed daarmee. Maar inherent is dit eintlik basically maar jou PID output, jou manipulated value. Soos jy jou manipulated value op en af beweeg, sal jou motor se spoed dan nou ook daar volgens reageer op en af. So dit is wat hierdie PID controller in hierdie geval doen is, as hy kyk na sy feedback, hy kyk na sy set point en hy wil sy feedback so na as moontlik aan sy set point kry en hy beheer dan sy manipulated output value om dit dan eventually te kan achieve. Nou daar is drie vorme van PID wat jy in die H100 drive kan doen. Die eerste een is jy kan speed control doen op die motors. Die tweede een is, jy kan pressure control doen, wat ons in hierdie geval wel gaan doen, en die derde een is, jy kan flow control doen. Dit hang af wat jy aandryf met jou variable speed drive, daar is ander opties ook, maar hierdie is die meest algemene waarvoor hierdie variable speed drive specifiek ontwerp is. En dit is speed control, pressure control en flow control. Great, so as ons nou die scenario van ons vat van die pompstasie en ons gaan plot dit op 'n grafiek, gaan ons typies iets soos hierdie sien. Dit is nou nie die mooiste trend wat ooit op aarde is nie, maar, maar ons gaan min of meer hierdie type van trend sien. Wat dit is, is ons gaan opbeweeg, sodra ons ons controller aanskakel, gaan ons sien, daar is 'n verskriklike groot verskil tussen ons feedback value en ons set point value, en die controller gaan dan wegtrek met 'n bang. Hy gaan wil so gou as moontlik, ek net my dingie kry, hy gaan so gou as moontlik vanaf daardie punt wil beweeg na sy set point value toe daarbo. Die oomblik as hy daar kom, gaan hy overshoot. Jy kan sien, hier het ons spoed op die onderste grafiek, wat dan nou frekwensie is teenoor tyd, het so vinnig as moontlik opgegaan. Die oomblik toe hy sien ons gaan by die spoed verby te begin, decelerate hy sy spoed weer, en dit is waar jou overshoot in 'n plaas gevind het en jou undershoot. Eventueel gaan hierdie ding uitstabilise en homself dan nou op setpoint kan regulate as jou PID controller reg gestel is. As hy verkeerd gestel is, sal hy hierdie wat ons noem oscillation rondom die setpoint vir ewig sit en doen. Hy sal nooit ophou nie. Hy sal dit en baie van die ons noem dit hy hand rondom sy setpoint en hy kry nooit sy setpoint achieve nie. Dis wat jy nie wil hê nie. Maar ja, so dit is in kort wat jou PID controller gaan doen. As hy reg geconfigure is en jy het vir hom 'n set point gegee, dan gaan hy hom opvat die drukking, hy gaan overshoot, hy gaan undershoot en hy gaan eventueel stabilise en hy gaan rock solid op daai punt hardloop en jy gaan vind dat jou frekwensie, met ander woorde jou motor se spoed gaan op die einde van hierdie punt baie konstant bly. Mits daar 'n verandering in jou stelsel plaasvind, dan gaan jou spoed van jou motor afneem of opgaan en aanpas by die omgewing en hom weer stabilise en weer daar bly. So hy wil altyd in sy beste vorm gaan kom. Welkom Fanny. Fanny het ons pas gejoin hierso. Dit is goed Fanny, jy het nog nie te veel gemis nie. OK, kom ons beweeg net gou aan hierso na die volgende een toe, as ek nou weet hoe om hierdie dingetjie af te skakel. Allei, het ons hom afgeskakel gekry. Great, Panie, kan jy vra om dalk net gou jou mic nie daar te mute in die agtergrond. En het vir ons dan 'n indikasie te gee of jy ons kan hoor. Deur haar sommer net in die chat. Enig iets te tik. Ek wil dit gou die ding uitfigure. OK, great, jy is reg.
Oké, so ek gaan so lank aangaan van hier so in die agtergrond. So en wat is nou die voordeel vir die kliënt om PID te gebruik in sy stelsels is? Die ek dink die mees belangrikste in 'n besproeiingsstelsel vir 'n kliënt is dat hy kry beter wat ons noem water distribution and uniformity. Met ander woorde, hy kry 'n baie neerset van water. En die rede daarvoor is dat die drippertjies wat ontwerp is, het 'n spesifieke range waarin hulle moet werk. Dis nou drippertjies soos Netafilm en nou so 'n klomp verskillende brands van hulle, maar Netafilm is nou die bekendste. Daai drippertjie het 'n range, maar van 1 tot 3 bar wat volgens hy moet drip. So as jy kan dit regkry om jou hele log, al jou drippertjies in daai range te hou, dan gaan jou neersetting van water pretty much by almal dieselfde wees en jy gaan 'n baie egalige distribution en uniform water neerset kry. Dis een van die grootste voordele wat die kliënte die hele ding uit kry. Die tweede groot voordeel wat hy kry is hy kry baie minder pressure under and overshoots in sy stelsel. En dit is te doen met die feit dat jy kan stabilize op 'n set point. As mense krane toedraai in die stelsel, dan gaan jou PID controller daarop reageer want daar is onmiddellik nie vloei nie en dit gaan dan tot gevolg hê dat die spoed van die motor gaan afkom en dan gaan nie so baie hammering in jou lyne wees nie. Gevolglik gaan jy nie hierdie verskriklike baie over en undershoots in jou stelsel kry nie. Jy gaan hulle wel kry maar vir 'n baie korter tyd as wat jy dit sou gekry het op 'n DOL of 'n Star Delta stelsel. Wat dit dan tot gevolg het is dat jou powertrain wat ek nou noem, as die motor en die pomp met sy coupling en al die goedjies by mekaar gaan 'n baie langer life expectancy hê. Jy gaan dit absoluut increase met ek wil amper sê jare, wanneer die rede daarvoor is, jy het nie hierdie sudden shocks wat op jou shaft van jou motor kom, of op jou pomp en jou impeller ensovoorts nie. Dit het ook 'n groot effek, nie net op jou powertrain nie, maar ook op jou non-return valves en kleppe en krane en goed downstream en jou pype en hulle laste ensovoorts. Is alles goedjies waarop jou life expectancy immediately increase. Die tweede ding wat dit doen is dit improve, of die derde ding wat dit doen is dit improve jou pump efficiency geweldig baie, want wat die PID controller doen is omdat hy die motor se spoed beheer, al wat hy eintlik inherent met die pomp self doen is hy skuif sy kurwe van regs bo na links onder soos wat die spoed afneem. Dis 'n bietjie tegnies op hierdie stadium, ons gaan dit bespreek pompkurwe lesings 'n bietjie later. Maar op hierdie stadium kan jy net weet dat jy skuif jou pompkurwe van regs bo na links onder en vice versa om daai spesifieke flow en pressure te kan maintain wat nodig is. Met ander woorde, jy doen net die spoed wat nodig is. Dis die laaste groot voordeel is, jy doen speed reduction net tot by die required speed. Jy hardloop nie onnodig teen 'n toekraan of 'n onnodige volume water wat jy nie noodwendig gebruik nie. En dit het 'n massiewe invloed op jou energy saving. En die rede daarvoor is dat pompe werk op die I-square law. Jy kan 'n bietjie gaan oplees daaroor. Die I-square law is basically exponentieel. So, jy spaar met 'n klein veranderingkie in die boonste gedeelte van jou spoed range van jou motor teen 'n pomp verskriklik baie energie as jy 'n klein adjustment maak daar. So, dis die voordele wat ons het hierso as dit kom by die PID gedeelte. Right, so ons gaan net kyk na die settings van die PID kant, maar waarop ons nou gaan gefokus eers is water hammering. Nou water hammering is eintlik 'n baie eenvoudige ding wat gebeur. Hier het ek 'n klein simulasietjie gekry van DFT en wat is hierso net voorstel is hoe water binne in 'n pipeline gaan reageer as hy vloei. So van links af kom ons met ons water, daar sê jy sien daar's nou 'n toep klep. Ons neem aan daai klep was 'n gewone klep in die veld en hy het toegemaak en oopgemaak. Nou daai klep kan nou wees 'n klep van enige irrigation controller wat om toemaak. Kyk wat gebeur die oomblik as jy 'n klep oop of toemaak. Jy kry 'n verskriklike groot in hierdie as jy nou kyk na hierdie rooi beweging kry jy 'n verskriklike overshoot en 'n undershoot en ons noem daai surges. En dit noem hulle ook baie keer hydraulic surges. Hydraulic verwys nou eintlik net na water, dit kan enige vloeistof wees. En om daai tipe van surges te kry in 'n stelsel is nie goed vir enige waterstelsel nie. Dit jou pipe in die eerste plek skiet in mekaar uit, hulle bars jou pomp bou nie, couplings kom los, daar's 'n verskriklike klomp goed wat kan verkeerd gaan
wanneer jy die type van searches in een stelsel krijg. So, waar gaan ouwe of my vraag, hoe het dit nou te doen eindelijk met die WSD's beheer, want die WSD het die beheer waar die water in die lijne maak jy. Yes, die WSD het nie beheer waar die water in die lijne maak jy, dit is heeltemal korrek, maar ons het wel beheer met die opstart. Want diezelfde proces wat ons hier krijgt, is die proces wat gebeur in die direct online of een ster delta stelsel. As jy hem opstart in flatbox, want daar die pipe is leeg, dan hardloop die DOL of ster delta 50 hertz, wat basically die volspoed is, hy stoot een massa klomp water in die lijn af, en aan die onderkant van die lijn is amper soos een klip wat daar sit, want daar sit een klomp besproeiing dripperkies, wat tent eerst by 2 en 3 bar rond beginne water deurlaat. So die water wat hier deur hardloop teen een massieve volume, gaan slaan vast voor en hy kom terug, en dit dan kry ons precies diezelfde effect wat jy hier kry, kry ons dan op die pomps en impeller self. En dit is waar die WSD een groot rol speel in hierdie stelsels is. Hy begin en hy doen wat ons noem soft fill. Nou, jy sou al gesien het, dan beweeg na die volgende stelsel, jy sou al gesien het dat van die ouwens sê, jammer, ons sit pressure release valves, of ek ken eers al die sustain valves en goeders in. Dit is die technologie wat hulle in die vroeger jare altyd gebruik het, met DOL's en star deltas. En dit was hulle manier gewees om hierdie hammering op die lijne te probeer verminder. Maar nou het die technologie aanbeweeg. Ons kan die motor gradually op accelerate en decelerate. Nou gaan baie mense my sê, maar hoe gebruik jy nou so fancy drive om dit in vir hammering te doen? Die groot verskil is, gaan julle nou sien op die volgende paar slides is, het is een softfall function in die drive versus een gewone stadige acceleration tyd. Een gewone acceleration tyd gaan nog nie beteken dat jy nie hammering in die lijn kan kry nie. Waar jy wel met die softfall function daar probleem gaan oplos. So kom ons kom gauw terug na ons vorige stelselkie wat ons weer hier het. So ons wil nou die systeem opstart. Pipe is leeg, geen water in die uitvloei pipe nie. Ons het een baie lae PV value. Met ander woorde, feedback value. Die lijn staan op 0.5 bar, klein bykie water in die lijn, klein bykie druk, maar die 80% van die lijn is actually leeg. Nou gee ons vir my hoë set point van 8 bar, wat ons wil achieve. Dit met ander woorde is wat ons wil maintain. Nou sien jy op die ID controller, daar is een massieve verskil tussen hierdie twee stelsels. Wat gaan gebeur as jy net gewone PID enable? Hy gaan dood eenvoudig een maximum output gee in 'n manipulated value, want hy sê ek moet so gauw as moontlik by die set point uitkom. Nou ja, nou jy kan 'n PID controller maak dat hy baie stadig is, dat hy stadig reageer, maar as jy hom te stadig gaan maak en jy kom na by jou set point, dan gaan jy heeltyd sit in oscillation kry. Hy gaan overshoot, undershoot, want hy is te stadig, hy kan nie reageer op kort reacties nie. En dit is wat softfall inkom is. Softfall is een klomp klein incrementjies van die setpoint tot by jou required of wanted setpoint eventueel. So dit is wat sal gebeur in een gewone PID control system soos ons nou het, as ons nie softfall gebruik nie. Nou, as ons softfall gebruik, is daar een paar baie belangrike goed wat moet in jou systeem wees, wat jy nie kan sonder klaarkom nie. En dit is hierdie non-return valve net na jou pomp. Hy moet daar wees, want hy moet keer dat water nie terug op die impeller een effect het nie, en hy moet net jou pressure transducer vir die feedback increment en decrement of rise en drop. Kom ons sê daar is een high flow rate uit op die lijn. Wat gaan gebeur is, daar gaan een massieve klomp water terugbons van die lijn af, as jy op topspoed hardloop met leë lijne. Dit is net logika. Daai klomp water gaan terugkom en hy gaan vasslaan teen hierdie non-return valve wat hy daar gehad het. Sorry, ek net gou teruggaan na so, ek is net vinnig gewees. Daai water gaan terugkom en hy gaan vasslaan teen hy non-return valve. En jy gaan 'n verskriklike oscillation kry van pressure, under, over, under, over. Dis wat 'n gewone PID controller met 'n relatiewe goeie beheer, 'n goeie beheer gain, integral en derivative tyd gaan gee vir jou is die oscillation. Nou die type oscillation lyk min of meer soos wat ons net toe gehad het. Hy overshoot,
hy undershoot, en hy sal eventueel gaan settle. Die meeste van jou, as jou PID system redelijk goed getune is, sal jy eventueel die settling kry, dat hy gaan settle op setpoint. Maar dit kan lang neem, ten daai tyd kan jy nou al wat die pipe met mekaar het is gebaas het. So, dit is waar hierdie funksies inkom, wat een baie handige funksie is. Ons wil probeer om die actual feedback nog steeds te laat oscillate. Ons gaan hom nooit kry dat hy nie kan oscillate. Dit is onmoontlik. Theoreties ja, prakties nee. Hy gaan altyd oscillate, maar ons wil hê dat hy moet gradually oscillate op tot op set point. Nie hier soos in die vorige ene, overshoot massively, undershoot massively. Ons wil hom gradually opvat. Wat dit dan tot gevolg gaan hees, is ons gaan een gradual increase, geleidelike increase in ons frequentie kry oor een periode van tyd. Daai is nou, ons neem aan, daai is ons set point, wat ons kan stel, ons kan 8 set points kan ons stel nie draai, maar dit is waarna toe ons eventueel wil beweeg. Ok, so hoe kry die drive dit reg om dit te doen? Baie eenvoudig. Wat hy doen is, hy begin met 'n lae setpoint. Jy geef vir hom sê maar 8 bar setpoint. Kom ons assume daai setpoint daar bo is 8 bar. Dan vat die drive outomaties en hy gaan deel hier in trappies. En hy sê, kom ons begin laag en ons geef vir hom 'n setpoint by die PID controller met hardloop. Sê 4 bar. Sodra die PID controller daar gekom het, dan raise hy sy setpoint met nog 'n interval van sê 0.5 of 1 bar wat ook al. Dan raise hy hom weer. En so hou hy hom aan raise. Elke slag as jou actual by hom kom, dan raise hy hom totdat hy eventueel by die boosteen uitkom. En dit is wat jy kry dan. In hierdie geval, jou feedback gaan op, hy probeer hierdie point achieve, hy kry hom, hy settle, hy gaan op, hy settle, hy gaan op, hy settle, jylle kan sien die effect wat hier gebeur. Nou, hoe doen hy daai? Omdat jou PID controller redelijk agressief is, en so gauw as moontlik wil settle op die setpoint, is daar een parameter, wat ons noem die stepping settle time. Hy moet vir 'n sekere tyd kan settle, met sy actual feedback, relatief tot die nieuwe, wat ons noem die stepping setpoint, intervals. En die verskil noem ons die full feedback difference. Jy kan dit adjust, jy kan dit meer maak, minder maak, hy gaan net vinniger settle of bietjie langer settle ensovoorts. Jy kan ons nou dink, as jy die band, ek noem het ons maar wat ek hier band ook, as jy die band baie baie klein maak, dan gaan hy amper nooit kan settle nie, dan gaan hierdie tyd aanloop en aanloop en aanloop forever, want onthou, hy wag hierdie tyd, hy moet eers binnen die band settle, hierdie tyd uitloop, en dan sal hy aanbeweeg na die volgende stap toe. Ok, so dit is basis hoe die soft full operation werk. Nou, daar is een belangrike parameter ook, wat ons noem, en jylle in pinkie kan sien, is die soft full exit point. Sodra hierdie ding gestep het, step het, tot binnen een sekere afstand vanaf my required set point, dan sal hy die type proces, wat nou die soft full proces is, exit. En die rede hoekom hy met exit is, hy moet op een of ander stadium begin, hierdie groen wat sy set point is, een of ander stadium begin fallout in alle tye. So, Bram het een belangrike ding vir my hier genoem is, een belangrike ding is dat hierdie full feedback difference is as default gestel 0.0. So, dit is eintlik een bietjie te tight, hy moet dan soos dead hardloop, en dit beteken gebeur het, so ons moet onthou om die feedback miskien 'n 0.1 bar of 'n 0.2 bar te maak, dat hy daaraan net kan, binnen sy band kan settle. So, dit is ook een belangrike punt daar. Ja, daar sê ook een belangrike, het vat tyk hier baie lang om die settlement te gekry. Dit is nou een praktiese ervaring met dit daad, so ek gaan net nog een klompie van die dingetjies ook na vore bring. Ok, so hier kan ons nou sien, as ons nou opstaart, is daar een ding wat hulle noem, een acceleration band. Die rede hoekom hulle hier die acceleration band hierin het, is dat alle pompe reageer nie regtig vanaf 0 tot sê 25 hertz nie. Dit is sy periode, of sy range, waarin hy nie regtig water display, soos ek sal maar sê nie. So wat hulle daar doen is, jy doen een gewone standaard acceleration tot op die punt, wat jy in AP21 stel, en dan hardloop hy daarna, wat ons dan noem, a pre-PID duration.
Nou, prepaid loop dan die frequentie vir 'n sekere tyd. Dit is nou om seker te maak dat jou pomp water, soos die ou mense gesê het, hy tel die water op, of hy maak eintlik basies maar net die casing van die pomp vol water en hy kry net deur die neandertoons sy eerste gedeeltjie water in die lyn in. Dit is wat prepaid doen. Want as jy wil begin pressure control doen op van die begin af, dan het jy 'n probleem met die feit dat daar nog nie water regtig in jou pomp en die impeller. Dit is nou amper soos 'n pomp wat lig op hom het. Hy kan nog nie regtig lekker die ding doen nie. Yes, meeste van die pompe staan klaar onder water geflat, maar dit is net om die water in motion te kry. Dis hoekom hulle hierdie pre-PID gedeelte in het. Dis dood eenvoudige tyd wat jy op hom stel. Hy loop 'n sekere tyd van sekondes. Jou acceleration te sekere tyd tot op daai frekwensie en daar loop hy wanneer hy pre-PID. Sodra daai tyd van AP 22 sekondes uitgeval het, dan begin jou soft fall onmiddellik daarvan af aanbeweeg. En dit is dan wat ons noem die soft fall operation area, van daar totdat hy exit bo, en na hy ge-exit het, dan gaan hy wat ons noem in die general PID range in. En dit is dan waar hy sy set point en sy actual probeer maintain ten ander tye. As gaan hy te by die settings kom, dan gaan ons weer terugkom na hierdie grafiek toe. So dit is 'n redelike mondvol rondom soft fall, maar jy kan sien dis 'n baie nice feature, baie ouens wat buite doen het gewone acceleration op lyne. Die rede hoekom ek nie daarvan hou nie is nie al die stelsels is dieselfde nie. 'N boer sit 'n sekere blok die jaar in, volgende jaar maak hy een verandering in sy stelsel met 'n kraan en boom, daar val die hele acceleration pattern val van die dinge af, die tor van die plankie af. So die belangrike gedeelte is om die soft fill ding te enable so gou as moontlik op enige irrigation stelsel. Want dit gee vir jou hierdie unwanted over and under pressures en hy doen dit deur 'n controlled line filling te doen. Ons doen absoluut 'n beheerde vul in hierdie lyn in deur middel van die feedback van die pressure sensor te gebruik. Die groot voordeel hiervan is dit is 'n stepped gradual set point increase tot waar jy eventueel wil wees. En dit is die groot ding wat daai hammering van jou sommer sê prevent eventueel. Right, so kom ons kyk gou-gou na van die parameters wanneer dit nou kom by hulle. Jy sal sien daar's 'n redelike klompie parameters in die PID kant. Maar ek kan die meeste van die parameters eintlik maar ignoreer want daar is 'n wat hulle noem auxiliary PID. Dis 'n funksie wat ek omtrent ek dink nog nooit gebruik het nie. Dit is 'n funksie wat ek weet nie lekker presies hoe kom hulle om daai het nie, maar op hierdie stadium is dit nie 'n belangrike funksie vir ons om van te weet nie. Daar's ook 'n PID 2. Dit is as jy wil 'n tweede loop basically hardloop vanuit dieselfde controller uit. Dit is moontlik dat jy dit kan gebruik. Dit kan wees dat een drive twee pompe moet hanteer en jy moet miskien twee verskillende PID loops doen sodat jy 'n tweede PID loop op. So die helfte van hierdie parameters gaan ons nou sien hoe dit hulle gaan is nie belangrik om eers te weet van op hierdie stadium nie. Maar ja, ek het hulle hier op net om vir julle te wys wat dit alles is. So kom ons gaan gou na die eerste stel parameters doen. Die eerste parameter is basically dan nou met my paniek kry, ek kan highlight daar. Die eerste parameter is hierdie enetjie wat dan nou die enetjie is vir jou enable van jou PID. Daar gaan jy dood eenvoudig sê vir die drive yes or no. PID enable of PID nie enable nie. Die volgende vier parameters, nommer 3 tot en met nommer 6 is monitoring parameters. Met ander woorde van daar tot daar is waar jy jou PID output monitor, jou PID reference monitor, jou PID feedback monitor en jou PID error monitor. So hierdie is dan eintlik basically, so jy kan onthou as jy praat van die PV, SV en jou MV value. So hierdie is jou PID output monitor, dis jou MV value, hierdie enetjie. Dan het jy jou PID reference, dis jou set point value, en dan het jy jou PID feedback wat jou process variable monitor is. En dan het jy jou error, dit is die verskil tussen jou feedback en jou set point value. Daai twee van mekaar afgetrek gee vir jou jou error. So hier is net monitoring values wat jy daardeur kan sien. Dan het ons ons PID reference source hierso. Dit is die volgende enetjie. Jy stel hom gewoonlik op
keypad of 4 to 20 milliamp input, of waarvan af jy ook al jou PID reference wil hê. Die meeste van die kere, ek dink net daai, ek sal kyk, daar's 11 opsies waarna toe jy dit kan stel. Ek sal hopelik nou op die volgende blad by daai 11 opsies kan kom waar jy kan sien wat is die verskillende opsies waarna toe jou source kan stel. Die volgende enetjie is basically jou referencing setting. Dit is basically waar jy jou PID reference stel om te sê ek wil soveel bar loop of soveel bar loop enzovoorts, en dit is ook gestel dan in jou unit band. Dit sal dan wees bar of so die beetje van aan. Dan die volgende en jy sien begin die auxiliaries. So ons het nie een auxiliary nodig op hierdie stadium, ons gaan nie worry oor die auxiliaries nie. Dit is meestal advanced functies, so met ander woorde van parameter 12 tot 15 kan ek in die basis een streep deurtrek. Dit is nie belangrik op hierdie stadium nie. Kyk, ons gaan geoor na die volgende gedeelte van die parameters toe. Hier gaan ons aan met PID reference 2. Dit sal sien dan nou van 2's af, al hierdie 2's kan ons ook ignoreer, want ons gaan baie min in Suid-Afrika een tweede PID loop doen uit die selle drive uit. Die meeste van die stelsels is daar een drive, een motor, een pomp. Dit moet een baie, baie speciale stelsel wees, waar jy gaan een tweede stel PID settings gebruik. In daai geval sal ek het self ook neers gaan opswat om uit te figure werk. So ek dink nie op die stadium is belangrik nie. Issue feedback source selection, dit is een belangrike enetjie. Dit kan jy dan nou stel of op voltage input. Dit is basically waar jou sensor gestel word. Dit kan dan ook wees 4 to 20, dis ek, jy sal sien daar is ook 9 opties wat jy daar kan select waar vanaf hy sy feedback gaan kry, gaan hy dit van die current af kry, gaan hy dit van wat sy analog, type analog te gaan kry. Weer eens, auxiliary nummer 21, 22, 23 is weer eens wat ons kan scratch, want is alles auxiliary settings. Hier is een feedback band, ek stel voor ons los hierdie feedback band altyd eers net soos wat hy is. As jy daarmee begin speel, jy gaan baie min rechtig met dit nodig om te speel. Dan begin kry ons proportional gain, wat belangrik is, ons integral time en ons differential time. Nou, PID is een redelike veld op sy eie wee, ons sal dit een bykie later hanteer. Weet maar net dat dit is waar jy jou proportional integral en derivative tye, jou proportional gain, jou integral tyd en jou derivative tyd gaan stel, as jy begin met die tuning van jou stelsel. So, as een gedeelte kom waar ons PID tuning gaan hanteer, ek dink Stefan gaan vir ons daai gedeelte hanteer om vir ons meer te verduidelik in die kliënt hoe doen die mens PID tuning op die regte metode. Okay, dan belangrike enetjie is jy kan 'n filter doen in jou PID output hierso. Los hom default as hy werk op default, los hom default. Dan het ons 'n upper en lower limit op ons PID. Ek wil net gou aanbeweeg na die volgende slide toe net om te kyk of ek op die regte plek is. Yes, ek is op die regte plek. Het ons upper limit. Dit is ons high limit wat ons hier so het. Jy sal sien, hy is by default 100% gestel of 100% van die unit. Jy kan dit verander of minder of meer maak. Ek hou dit gewoonlik ook soveel as moontlik die full range van die feedback. Hier so sê, jy sien, is ook dan gestel op 0. Dit is dan basically ons lower limit van ons PID wat weer hier so sit en hy is op 0. Jy kan dit kleiner maak as jy jou control band een bietjie kleiner wil maak. Ok, so die rest van die goeikies kan ons net weer eens skip. Wat baie belangrik op hierdie stadium is hierso, is jou reverse PID of forward PID. Wat dit basically doen is, dit invert jou output van jou PID. Nou wat dit beteken is, in die meeste van ons stelsels soos ons nou wil werk, as ons pressure op ons lyn opgaan, dan wil ons hê, as ons overshoot, moet ons spoed afkom. Ons frekwensie moet afkom. Nou, daai noem ons die standaard PID control. Dit is waar jy, wanneer een opgaan, gaan jy aan ene afgaan. In ander woorde, wanneer jou feedback opgaan, dan gaan ons output van ons PID controller af. Dit is die standaard PID control. Dit is ook die ene wat in die PID controller die default is. Indien jy hom wil omdraai waar die een opgaan en die ander moet opgaan, dan moet jy hierdie PID add invert gaan omskakel na yes toe, dat hy hierdie output vir jou van down na up toe vat. Nou waar gebruik een mens hierdie type van control? Inverted outputs.
Dit kan op verskeie plekke wees. Dit kan op 'n boosterpomp wees waar jy die intake van die pomp wil beheer en nie die output pressure nie. Dit kan wees op 'n level control, ja, toe me dink. Ja, daar is nog temperatuur, denk ek, is een van hulle. Maar of cooling process mag dalk een wees, soos die temperatuur opgaan, wil jy die fan vinniger laat gaan om af te koel of soiets. Maar ja, onthou net van dit, in die meeste water applications waar ons nou in irrigation gaan wees is, standaard PID, soos wat daar as default is reg. Jy kan jou PID output scale as jy wil, dit is weer eens 'n baie redelike advanced funksie, moet jy al oor worry op hierdie stadium nie. Wat wel belangrik is, wat jy moet van weet, is hierdie 7. 1 tot 7, 8. Dit is waar jy jou set points gaan stel. Nou die PID controller het 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 plus dan nou die default ene wat in die main group sit, die ene wat nou nie selected is nie. Uiteindelik 8 PID set points. Nou dit is binary input set points. Met ander woorde wat binary beteken is, daar is eintlik net 3 inputs op die drive. Input sê nou maar 4, 5 en 6. En die kombinasie van hierdie 3 inputs wat jy hier sien, as jy hulle aanskakel in kombinasie, die ene saam met daai ene, die ene saam met daai ene, of die ene en die ene en die ene, gee vir jou dan 8. Want binary 2 tot die mag 3 gee dan vir jou die 8, want as 3 outputs met 2 gee dan vir jou hierdie 8 set points. Nou ons het 'n spesiale selector switch wat jy insit wat dan vir jou 8 posisies gee wat hierdie 3 aan en afskakel in binary coding. Nou dit is waar jy vir die kliënt op die deur 'n set point kan aan en afskakel van 1 na 8 toe, soos wat jy wil. Dit wire jy dan op daai 3 posisies in en dan kan die ou sy verskillende blokke met sy verskillende drukkings wat hy wil hê. So hy kan sê maar hierdie ene op 2 bar sit, hy kan hierdie een op 4 bar sit, hy kan hierdie een op 8 bar sit ensovoorts. Elke keer as hy dan 'n ander seleksie gaan maak, dan hardloop die PID op 'n ander set point. En dit is wat hierdie PID set point references beteken. Die ander PID set point reference is die ene wat ons hier voor gehad het. Nou moet ek net weer hier soek. PID reference 1 was dit gewees. PID reference, daar sy PID reference set. Daai was die eerste set point gewees daarso. Sorry vir al die geskribbel hier, ek het al hierdie skribbel gehou hier so hier huis. Daai was sy eerste set point gewees wat jy gedoen het. En daarna het die ander set points hierso gesit. Hulle noem dit 1 hierso, maar dit is eintlik 2, 3 en 4. Die eerste ene is eintlik die nulste ene as ek dit nou so kan noem. Begin van 0 tot 7. OK, great. So daai is belangrik om van dit kennis te neem. Dan hier onder is dan nou eintlik basically net jou unit selection. Dis hierdie enetjie hierso. Dit is basically waar jy vir hom kan sê hy moet 'n bar operate en met 'n verskillende units. Dis net hoeveel verskillende units van dit wys. Jy kan ook jou unit scale as jy sou wou 1 10 maal 5 maal whatever. 90% van die keer bly die scaling 1 to 1. Tensy jy jou pressure transducer nie 0 tot 10 bar is nie, dan scale jy jou PID daarso om jou basically jou corresponding pressure transducer te kry met dit wat jy op die keypad sien. OK, en dan die laaste tweetjies daarso. Is eintlik nie belangrik op hierdie stadium, jy los dit net default behalwe nommer daai 2 is waar jy jou inputs define. Wat is jou forward run, wat is jou reverse run, wat is jou stop ensovoorts. Maar dit is die algemene inputs op jou drive. Dit is jou digital inputs van 1 tot 7 wat jy hierso op in 65 tot 71 stel. Great, so dis vinnig in kort die PID parameters. Hiermee moet 'n ou ongelukkig gaan speel. As jy nie met dit gaan speel nie, gaan jy nie regtig weet hoe dit werk nie. En jy gaan weet hoe dit werk in teorie, maar jy moet fisies in praktyk met die PID gedeelte gaan speel op die drive. Is nogals belangrik. Dan gou vinnig die parameters van die softfill kant. Weer eens, jou softfill enable jy net hierso op AP1 20 gaan enable jy letterlik jou softfill met daai ding en dan sal jou softfill 'n pre-PID frequency hê, 'n pre-PID delay. Dit is nou al die parameters wat ons net toe na gekyk het. Ons sal nou terug na hulle toe.
dan het jy jou softfall escape value, jou set point, dis nou een wat ek gesê het, wat jy van bo af escape na onder toe, en dan is soos jou full, jou step filling, dit is dan nou die presentasie wat hy met increment, dan is hierdie jou tyd wat het vat vir die increment om na die volgende ene toe te gaan, en hier is die differential feedback wat op 0.0 staan, wat eindig my basis die settling differential is. So ja, dis die parameters van die manual direct gekopie net so. Dan wil ek net nog een dingetjie so van melding maak, en dit is dan DriveView 9, wat die nieuwe sagte ware is van die H100. Dit is baie moeilik om hierdie goed op te stel sonder die software. Jy kan dit op die keypad doen, dit is net nie so makkelijk nie, en die rede wat sê so makkelijk is baie moeilik om goed te, vir al PID stelsels te tune, sonder dat jy dit grafies kan voorstel. En dit is wat hierdie software op hierdie stadium vir jou bied is. Hy bied vir jou een trend line in die ene kant, waar dan vir jou eventueel jou feedback gaan wys, soos wat dit beweeg, en jy kan dan vir hom sy setpoint, sê daar was sy setpoint gewees. Dan kan jy sien soos hy op sy setpoint gaan settle. Jy kan letterlik gaan vat, wat was jou overshoot tyd gewees, wat was jou undershoot tyd gewees, en dit is wat hierdie trend feature vir jou baie, baie nice maak. Jy sal sien as jy nou volgende begin kom by meer advanced features, of nog soos wake up, sleep, die type van features, is dit baie nice om te sien hoe jou pressure gerise het, hoe jou pressure gesak het, wanneer hy weer begin opgaan het, en wanneer hy afgegaan het. Jy kan onmiddellik dan hierdie levels kan jy dan bepaal direct so, en dan in die selle asem gaan jy dan al die settings waarvan ek net te gepraat het, jy sal sien, hier is al die drives en groups aan die linkerkant uiteengesit in groepe, en jy kan letterlik elke set point gaan stel whatever jy ook al wil gaan stel vanuit die software, hy skryf het na die drive toe direct, jy kan hierdie ding gaan backup, save as, so dit is een baie nice configuration tool, wat ek denk jy moet begin gebruik op al die H100 drives, vir alles het kom by opstel van goeders in. So ja, dit is in kort die twee eerste funksies van die H100 wat ek wil bespreek het, PID control en softfall control, softfall operation. Soos ek genoem het, daar is nog een redelike klompie funksies wat ons gaan behandel, baie mass funksies soos wat ek genoem het, wake up and sleep, wat ons gaan doen wat belangrijk is, PID, open loop, as jy dumbbell wil vul, under and overload protection, door gebruik te maak van load tuning, ons gaan pump cleaning doen, waar die ding automatisch die pompe skoon maak, ons gaan speed search doen, dat die drive automatisch sy spoed vind, wanneer hy weer aan en afgeskakel word, ons gaan water hammering prevention doen, door deceleration ramping doen, ons gaan flow compensation doen, ons gaan even die event scheduler gebruik, om sekere randtye te hardloop op die drive sonder irrigation controller indien nodig. Ons gaan pump priming doen deur die lubrication feature te gebruik. Ons gaan alarm indication doen of ons gaan control doen op level detection wat die drive ingebou het. Pipe break detection wat 'n belangrike een is, multimeter control wat 'n hele webinar op sy eie sal wees wat baie gecompliseerd is. Ons gaan die preheat function gebruik wanneer ons kom by groter motors om hulle warm te hou wanneer hulle nie werk nie. Ons gaan restart after power failure, wat redelijk eenvoudige ding is, maar een baie handige ding is om te. En dan gaan ons ook doen current limiting, door gebruik te maak van stall prevention. Daarna sal ons begin kyk na al ons protection functions wat die drive ingebouw. So ja, dit los ons dan nou vanavond met twee belangrike funksies, waar op die meeste van hierdie goed gebouw is. En dit is constant pressure systems en water hammering deur softfall. So ja, as hy enige vraag wat jylle wil vraag, asseblief, vraag gerus. Ek sien Frans het ons gejoin nou, Frans is so een klein bykie laat, maar ons sal vir my, dinge sy aansteep. Bram, is daar enige iets wat jy vir ons kan sê, jy het baie ervaring van hierdie goed. Wat het ek gemis, wat baie belangrik is, wat ons van moet weet, as het kom by die installatie en die praktische ondervinding van hierdie type H100. Sit vir my jou mic aan en praat met ons. Yes, Karels. Nee, André, ek weet nie, jy het min gemis, ek dink jy het redelijk alles gecover.
Al wat ik alweer baie redelijk nu gevloek het was, maar als een tredige besproeingsrekenaars in die pakje is met earthing, maar ja, dit het niks met hierdie twee problemen te doen nie. Verder het ek mis genoem daar so van parameter, daar parameter 26 het ek eers onlangs, soos een letterlijke week terug, het andere eers met daarvan bewust gemaakt. Dit was maar dit wat dit vir my gewone kop pijnig gegeet. Die andere gegeet is hier redelijk goed gekapper, denk ek. Het was een funksie wat ek nou onmiddellik aan dink, wat ek en jy redelijk probleme mee gehad het al in die verlede, dat ek net by die slide uitkom, en dit is, is iets wat op hierdie stadium nog een probleem is in die drive, wat ons melding van gemaakt het, en vir hulle onder hulle ander gebring het, is, dit is hierdie funksiekie waar ons exit, softfill exit, die pink en die kie daar so. Softfill exit op hierdie stadium is een parameter wat jy stel gebaseer vanaf onder, vanaf 0 tot en met daar. Hulle sal sien, hy is in percentage geskryf en dit is parameter IP23, dit is een percentage. So die nadeel van die probleem is dat dat ons kry per ty keer as ons nou stelsel hardloop vanaf 0 bar tot sê nou maar 8 bar. Ons het sê nou maar een stelsel wat een verskriklike wye range het. Ons het een blok wat 2 bar loop en ons het een blok wat 10 bar loop. Dit is een redelike groot range wat ons moet cover in termen van set points. Nou, ons kan nie ons softfill exit point bokant 2 bar stelling. Want as ons hom op 3 bar gaan stel, dan gaan hy nooit exit in softfill, hy gaan die hele tyd in softfill blou. So hy gaan nooit regtig kom tot by die drukking nie. So, as ons dan ons hoër vlak, meneere, wat dan nou 10 bar is, ook wil akkomodeer, dan moet ons basically ons softfill exit value nader aan 10 bar sit, want as ons nou ons softfill exit value op 1 bar gaan sit, en hy exit van 1 bar af tot en met die set point daarbo, is 'n redelike end. Jou PID controller gaan hardloop, laat hy vry. So dan verloor ons die feature van softfill entity. Ons het vir hulle gevra om vir ons hierdie value nie 'n value te maak vanaf 0 tot daar nie, maar 'n value te maak vanaf set point af na onder toe. Ons hoop om die feature so gauw as moontlik in die drives te kry. Ja, daar is 'n korreksie, want ons reg op, dis nie 'n presentasie nie, dis actually bar unit, dis 'n unit setting daar, so, sorry vir daai nou. Maar ja, daai is 'n funksie wat ons moet korrigeer en wat ons besig is om te kyk. Ons het in ons CP1000 pomp stelsel, advanced controller, wat van julle al gesien het, in daai funksie het ons dit ingebou dat hy van bo af werk, so hy pas hom outomaties aan afhangende van wat die set point op daai stadium is. So as die set point laag is, dan sal hy vanaf daai set point onder toe die exit value maak, enzovoort. So ja, dit is Goeienavond allemaal. André, as nie iets wat ek nou net gaan wil bynoem, ek denk jy het gepraat van jou PID high en jou PID low limit, wat binnen die PID groep sit. Yes. Nou, die PID high en low limit is ons nou net die manipulated value, sy PID high en low. Maar betekent met vir allemaal jou submersible pomp, of met enige pomp, moet jy ons betekent om 'n minimum frequentie ook gee. Nou die setting is mis nou die ene wat jy kry binnen in jou advanced group, parameter 24 tot 26, is jou frequency limit. Ek noem het net hier so, want dit is iets wat ons nog gewoonlik gestel word saam met hierdie stelsels. Baie goeie punt daar so. Ja, dit is nou iets wat jy eindelijk maar net in die praktische ervaring sal opgetel het, want ek jou beloof, ons kan dit nou vir jou noem, maar dit is iets wat jy gaan moet. Submersibles gewoonlik, as jy met hom PID, omdat sy curve, so kort curve is, hy reageer eindelijk maar eers van 35, 40, eindelijk na 40 hertz, na 50 hertz toe, is sy full range. Gewone centrifugal pomp begin normaal hier van 25 hertz, dat begin al iets doen, dat begin al druk gegenereerd word. So op die submersibles gaan somme van maak een baie kort range, en dan moet jy kyk, dan kan jy nie op PID van 0 low limit, soos in hierdie geval, bandwise nou, want het nou hierdie unit is bar, kom ons maak het bar, nou sê jy, ons los hom op 0, van 0 wil ons om beheer, dit kan nie werk nie, jy moet hierdie ene dan ook raise, dat jou PID band min of meer in lyn is met die band van jou pomp waarin jy is. Dit is een baie goeie valid point, daar is dit van, as het kom by sy submersibles, want partij ouwens doen constant pressure control direct uit die boor gehad uit in die lijn in.
En dit maak 'n groot verskil wanneer dit by jou PID kom. Jy gaan vind jou PID is baie lag en starig, want hy het 'n groot range waarin hy moet werk, maar jou output controller is baie responsive in 'n baie klein range. Ja, dan nog een ding wat ek voel nogals redelijk belangrijk is wanneer mens met hierdie goed werk, is jou acceleration en jou deacceleration tyd op jou drive. Nou, as jou acceleration en deacceleration tyd te lang het, wat gebeur met jou PID controller, is jou manipulated value begin sit in oscilleer, maar jou drive is actually nog bezig om te accelerate. So wanneer daar so PID weer opgestel word, wil jou accel en decel tyd so kort as moontlik hê. Yes, maar dit maak heeltemal sin wat jy sê. Dit maak heeltemal sin. Maar dan die ander gedeelte wat... Yes, Stefan, luister. Okay, sorry man. Die ander ding wat ek ook al gesien het is, jy kan mos die stop mode van die drive verstel op coast to stand. Wanneer jy PID doen, dan gaan jou drivers dan nog steeds sy beheer doen, en hy sal decelerate en accelerate. Maar wanneer jy stop, dan moet dit belangrijk om dalk een decelerated stop te doen, in plaas van net een coast to standstill stop, want dit kan ook die hammering in een lijn vererger basis. As jy nie verstaan wat ek probeer verduidelik. Absoluut. Jy kan nie, as jy rarig een lang lijn het, met die groot drukking, kan jy nie sonder deceleration wegkom nie. As jy coast to stop, gaan jy doodvoudig massive hammering in jou lijne kry. Jy moet die deceleration curve doen, en dit is hierdie feature wat ek nou vir julle hier in die begin, dat ons 'n bietjie later gaan hanteer, deceleration valve ramping. Die feature gaan ons 'n bietjie later na kyk, waar hy deceleration patterns volg, afhangende van jou pompkurwe. So deceleration is 'n belangrike ding, wanneer dit kom by irrigation valve, so jy kan hom net afskakel en sê, gaan free to coast nie. Jy mag die ervaring van jou hammering nie op die pomp direct vind nie, maar jy kan dit in jou lijn het wat onder die grond leed downstream, daar kan jy dit ook ervaar. So ja, ek stel voor, jy moet altyd deceleration doen. Dan net gewoon die laaste denkie, wat nou eindelijk bietjie meer aan die advanced kant is, maar dit is die ding wat die effect en vooral met die goedkoper druk sensors wat partij van die ouwens insit, daar is een parameter binnen in jou PID groep wat genoem word jou, dat ek nie goeie kyk waar sy, nou sorry, is eindelijk in jou analog, in jou input groep, kan jy mos nou ook scaling doen op jou analog input, maar jy kan ook 'n filter op jou analog input implementeer, so baie van die goedkoper sensors, sy drukwaarde wat inkom, is nie baie stabiel nie, of as jy die manier die sensor gemonteer is, 'n klein bietjie, kom ons noem het maak, cavitation het, of soos vir die water aan en voorbij die sensor vloe, kry jy 'n oscillerende lesing, dan kan ons daar probleem oplos die filter gedeelte op die analog input te implementeer. Terwyl ons moet daarin werk, daar is een workaround wat ons al op sites gehad het, waar jy een bykie jou analog uit smooth, soos wat ek het per tyd keer noem is. So wat hy doen is by die, in kort, as jou analog dit sit en doen, wat hy doen is, hy neem samples en hy average om, en dan kry jy meer van een smooth analog uit. Ek persoonlik sê, ons moet eintlik maar net die installasie reg doen, en daar kan Bramie weer beam. Moenie hierdie sensor van jou, hierdie pressure sensor van jou, wat ons hier op die lijn het, moet hom nie op 'n bend sit nie. Met ander woorde, moet hom nie hier kom monteer nie, want as jy hom hier gaan monteer, gaan hy nou uitwerk nie. Het baie turbulence om die edge waar die water beweeg. Verskriklik baie turbulence nie. Jy doen het ook nie met flow meters nie, en jy moet ook nie met 'n pressure sensor nie. Hy moet dan ten minste 1 meter na 5 meter toe, enig iets van 1 na 5 meter toe, downstream op 'n straight line wees. En dit moet obviously na jou non-return wees, want as hy voor jou non-return is, dan gaan ons nie die funksie wat ons later gaan doen, wake up sleep, kan gebruik nie. So, hy moet dan ten minste so 1 tot 5 meter downstream wees. Bram, wat vind jy is die beste met afstande van jou sensor vanaf die pomp se outlet? Ja nee, hoe verder, as jy op 'n straat sit, soos jy nou sê, dit is ons nou baie beter, maar ja, dit is nie, soos jy sê, altyd moontlik, dit is baie keer lyne onder die grond, inaccessible plek, jy kan nie saddles altyd oral opsit waar jy nou sal wou nie, miskien nou as baselyne, dit maak het moeilik, maar ja, definitief, die meeste
je stabielste feedback wat je krijgt is op een strijd. Maar ja, dan zou ook aan van Stefan een plus. So, ja. Right, dit maakt zin. Met gegeven hier zo die reis weer. Oké, okay, dat baie praktische installaties wat een mens kan doen. Ons sal een bykie by dit te kom later. Is daar enige verdere vraag nog? Enige van julle anders wat een specifieke vraag voor vrouw Monique Kamesie? Vraag asjeblief. Oké, okay, great. Nee, het lyk vir my allemaal is redelijk tevrede. Baie dankie dat julle ingeskakel. Ons is nou precies op 'n uur. Ek gaan julle dan hopelik recording van hierdie doen en dit ook beskikbaar stel as julle dan nou weer daarna wil kyk in die toekoms. Dan gaan ons die volgende webinar doen so oor 'n dag of twee. Ek hoop om redelik deur hierdie lys van goed te kan kom met die wat ons nou so lank by die huise moet sit en niks doen. Ek dink dit is 'n baie goeie ding vir ons om ons hele sisteem integreer netwerk op 'n hoë vlak te kry. Met die installaties. Dit gaan vir ons beteken, as die wêreld weer eendag normaliseer en terugkom, die landboubedryf waar hierdie stelsel 80% van die keer gebruik word, het nie gaan staan nie, het aangegaan, het aangehou produseer, so die installaties van hierdie type van goed gaan net aangaan. Ten spyte van die feit dat ons baie verswakking in die rand gehad het in die laaste tyd en die produkpryse dramaties meer is as aan die begin, hoop ek dat die rand gaan baie goed versterk en dat ons gaan in die nabye toekoms 'n reasonable product en 'n reasonable prys kan uitsit. Maar ek kan nou al noem dat die tipe van drives is nie noodwendig die goedkoopste in die mark nie, maar hy bied vir jou soveel funksies wat vir jou soveel dinge kan oplos en die kliënt soveel waarde kan toevoeg. So dis eintlik 'n waarde toevoegingsproduk en nie noodwendig die cheapest een op die mark wat daar buite is nie. So ja, ek hoop ons kan deur al die funksies gaan, as jy enige vraag het, enige tyd, asseblief, stuur al vir my een Skype boodskap, of stuur vir my e-pos, of as jy wil praat, selfs, ons is daar om hierdie inligting uit te ruil, want hoe slimmer jy raak, hoe beter is dit vir ons by HMT. So ja, baie dankie, lekker aand vir allemaal, en ons gesels weer. Goed gaan.